Nadat ontevredenheid oor lone op plase verlede week by De Doorns in die Wes-Kaap uitgebreek het, het dit nou na ander dele van die provinsie oorgespoel. Johan van der Merwe van Landbou Weekblad is op die toneel by Nduli by Ceres, waar polisie inwoners met rubberkoels probeer keer het op die pad te versper. Die polisie was glad nie tevrede met die teenwoordigheid van die media op die toneel nie en van der Merwe moes dit ontgeld. Wie is jy? Ek is Johan van der Merwe. Wat soek jy op die toneel? Ek is van die media. Dis operational. Jy's operational. Dan staan terug, brother. Pas op, pas op, Kyk, kyk daar. Staan terug. Jy is, luister. Wil jy ek moet jou toesluit hier. Staan terug. Reg. Dis 'n police action. Op police optrede, staan terug. Okay. Ja. Pas op. Beweeg, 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 jong. Kyk daar. Kom maar. Skiet daar. Wil jy ek met jou kamera confiscate? Staan terug. Die polisie het arrestasies gemaak onder die oproeriges, terwyl een boer sy werkers se kinders terug huis toe geneem het, nadat betogers hul skoolbus met klippe bestook het. Sommige plaaswerkers het gehelp blus aan vure wat deur betogers gestig is. Meeste van die permanente werkers in die omgewing gaan voort met hul take, ten spyte van intimidasie. Van der Merwe het met een so werker gepraat wat gevra het dat sy naam nie genoem moet word nie. Werk jy? Ja, ek weet, maar die swartes het gesê as jy nou sien werk, of hulle maak oos hier of hulle brand die trekker af. Want hulle moet ook op sentrum toe, dat hoekom ek maar kans vat om aan te gaan. Hoe lank gaan jy nou nog so aanstoot as jy hulle sien, hou jy op? Ja, of wat? daar hou ek op. Want ek wil ook nog seer kry. Stem jy saam met hulle stakery? Ja, nee man, ek weet nie, kyk, ek wat die rede waaroor hulle staak is. Was die gaan hulle wat aangaan. Okay. So jy's gelukkig waar jy is met die geld wat jy het en Ja, alles. ek is alright. Ek is nie so, ek het nie probleme om te staak.